Okay, so het ons 'n bietjie traffic hier voor ons. Dit is nou 'n bietjie buitengewoon. En hierdie is hardloop by die Welfsklap. Nou ja, dit is hoe dit gebeur. Daar trek daarom 'n stoffie onder die wiele uit en nou lang oor is besig om mooi te luister. En hulle trek daarom hierso vir ons uit die pad uit. Wil hom net vir hulle sê baie dankie. Nou is hulle besig voor ons hier in 'n boom inneuk. Nou ja, daar is hy. Daar klim hulle weer terug in die pad. En is gelukkig voor hierdie ou bultjie wat ons gekry het. Want is 'n bietjie grof rof hier so partykeer. Nou moet maar nie met spoed hierdie dinge probeer doen nie. En as jy vierwieldryf het, is dit makliker. Hak net die vier wiele aan. Dit gaan maar net oor traksie en die wiele skop nie so baie as 'n mens krag maak en so nie. En as daar, want 'n ou se voet spring maar op die vet. So die agterbande lewe 'n bietjie langer en makliker. Hulle sluit, want hulle sluit nou maar redelik as jy tweewiel daai oor die goeders ry. En dit is maklik om dit te doen. Maar 'n ou probeer daarom 'n bietjie slytasie en goed verminder, so ver as wat jy dit reg kan kry.